Welkom terug en vandag is ons by les 33 en dit sê, daar is 'n ander manier om na die wêreld te kyk. Vandag se idee is 'n poging om in te sien dat jy jou persepsie van die wêreld kan verander, in sowel sy uiterlike as sy innerlike aspek. 'n Volle 5 minute behoort in die oggend en aand aan die toepassing bestee te word. Herhaal tydens hierdie oefenperiodes die idee so dikwels as wat jy dit gemaklik vind, alhoewel toepassing sonder gejaagdheid noodsaaklik bly. Wissel die ondersoek van jou uiterlike en innerlike persepsies af, maar sonder om die afwisseling as te skielik te ervaar. Kyk bloot ongedwonge rond in die wêreld wat jy as buite jouself waarneem. Sluit dan jou oë en ondersoek jou innerlike gedagtes met dieselfde ongedwongenheid. Probeer om teenoor beide ewe onbetrokke te bly en hierdie onbetrokkenheid te behou terwyl jy die idee deur die dag herhaal. Die korter oefenperiodes moet so veelvuldig moontlik wees. Spesifieke toepassings van vandag se idee moet ook onmiddellik gemaak word sodra enige situasie ontstaan wat jou in die versoeking bring om ontsteld te raak. Sê by sulke toepassings, daar is 'n ander manier om hierna te kyk. Onthou om vandag se idee toe te pas sodra jy bewus word van 'n kwelling. Dit mag nodig wees om 'n minuut of langer stil te sit en die idee verskeie kere vir jouself te herhaal. Dit sal tydens hierdie soort toepassings heel waarskynlik help om jou oë te sluit. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.